met hierdie skryf kant te skryf. Val van die wit indoene. Die wit indoene het geval. Die groot wit leeuw in die AWB op hitte, soos altyd op hitte. Saggies en stil, maar arg. Nie soos hy wil val nie. Nee, nie so nie, nie hy nie. Wie die boere kon toer en bekoor, in daverende bariton, charismatiese eenoogstem, oor een thuisland kakie klere op een perd en pronk bestuur, vir sy volk en vaderland, die stem is stil, sy grote kop en lyf is stil, dood, dood, stil, wreed, weg, weggemoor, in een dier en boeiakkes met sy sewes om, die abstoeka embleem, sy syfers wat dwars lee, drie enig dwars teen alles, wat die massas doen, sing en sê, in smarte baie, wat elke dag nog meer word, nie hy nie, maar wie, nie ek nie, maar wie, het die vlag op sy kus gesit, hulle wat om nie wil vergeet nie, en nie mag vergeet nie, wat soos hy dink, die wat achterbly, en nie mag aanvaar nie, net soos ek, dat hy so moes val, nee, nie hy nie, nie so nie. Stekend. Klaar. Baie dankie. Kan ons maar die sien van hulle lees. Ja, man.